Welkom by hierdie tutoriaal oor hoe om bankbesonderhede op SARS eFiling by te werk. Om jou bankbesonderhede by te werk, meld op jou eFiling profiel aan. Klik Home op die boonste kieslys op die individual profiel of klik Organisation op die Organisation of Tax Practitioner profiel. Kies SARS Registered Details op die linkerkantste kieslys, dan Maintain SARS Registered Details. Lees asseblief die instruksie noukeurig deur en klik I agree om voort te gaan. Maak asseblief seker dat jy die belastingsubskripsie het voor jy Proceed kies. Deur Proceed te klik, sal jy na die Registration Amendment and Verification Form of RAV01 herlei word. Klik My Registered Particulars links op die skerm. Kies dan My Accounts. Kies dan My Bank Accounts onder. Klik Add New Bank Account aan die bokant van die vorm. Jy sal nou gevra word om die bankbesonderhede te voltooi. Klik op die plusteken om die bank vanaf die kieslys opsie te selekteer. Kies die bank en klik OK. Klik Done. Die bygevoegde bankbesonderhede sal op die lys verskyn. Klik Save. Die vorm sal suksesvol gestoor wees. Jy sal na die Registration Workpage herlei word. Klik op die skakel onder Legal Entity Name om die gestoorde vorm weer oop te maak. Wanneer die vorm oop is, kies My Tax Products, dan Revenue en dan Income Tax. Hierdie deel van die vorm is waar jy die skakel op jou belastingnommer sal selekteer. Jou belastingsoort se demografie sal vertoon word. Klik Bank Account Details. Die bankbesonderhede skerm sal oopmaak. Klik Select from My Bank Accounts. Kies die korrekte bankrekening wat jy nou net bygevoeg het en klik OK. Klik Done en dan Submit Form. Nadat jy Submit Form geklik het, sal jy na die aanlyn verifieringsfunksie herlei word. Kies jou voorkeurmetode van kontak en klik OK. Die stelsel sal vir jou 'n eenmalige PIN of OTP stuur na jou gekose metode van kontak. Sleutel die laaste 6 syfers van jou OTP in en klik Submit. 'n Bevestiging sal vertoon word. Thank you for submitting your registered details to SARS. Onthou dat die ingediende besonderhede tot en met 24 uur kan neem om te prosesseer. Dankie dat jy die tutoriaal gekyk het oor hoe om jou bankbesonderhede op eFiling by te werk.